Johan, baie geluk. Is werklik 'n besondere prestasie om 40 komrisse te kan hardloop en dit in iets soos 43 jaar. Jy sê dis waarskynlik jou laaste, of jy gaan nou eers 'n bietjie ruskansie vat. Hoe voel jy nou oor om dalk deur te druk vir 50? Wel, 50 is bietjie ver. Ek weet nie of die lyf dit sal hou nie, maar dit is 'n wortel voor die donkie se neus, maar ek glo nie ek sal 50 nie, maar nou ja. Jy sê mik na die 100ste komrit oor 5 jaar. Ja, die 100ste komrit is dan, ja, sal dan. Ek sal hom ook graag wil. Maar jy bly op die pad en jy hou aan hardloop. Hou aan met hardloop. Is goed vir die lyf en goed vir die kop. Stel 'n besondere prestasie vir jou kant om saam met jou pa jou tweede komrit te hardloop. Was dit 'n emosionele ervaring? Baie, dit was baie spesiaal. Ons het saam weggespring, hande vasgehou by die wegspring, toe die Chariots of Fire speel, die opgewondenheid te deel. Ek en my pa het saam in Pietermaritzburg gaan slaap die aand voor die tyd. Dit was baie spesiaal. Elke oefensessie is spesiaal. Dis kwaliteit tyd saam met jou pa. Hoeveel komrits is dan vir jou oor, of jy het gesê jy is meer in die adventure running in? Ek weet nie, ons sal sien. Goed, Johan, en dan wil ek nou hoor, die ouens sal nou graag wil weet, as die ou nou 40 komrits het klaar gemaak het, jy is eintlik relatief jonk nog. Wat is die geheim? Hoe kry jy ou dit reg om gesond te bly en op die pad te bly? Ag, is maar jou bly weg met van mense wat verkoues het, en drink maar jou pilletjies, daar is maar goedjies op die mark, en ja, is maar net lekker om fiks te wees en fiks te bly. Dit hou jou gesond. Daar sê baie dankie en alle voorspoed vir julle met julle onderskeie loopbane, en mag nog baie gesonde kilometers op die pad wees vir julle al twee. Baie dankie.